nou is iemand wat hou van gebed? En hy maak hierdie sin vandag klaar. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Goeiemôre en welkom bij die reeks Wanneer jy bid. Vanoggend gaan ons bietjie gesels oor die gedeelte van die gebed wat sê, so ook op die aarde. Als we gaan kijken naar Matteüs 6 vers 10, dan begin hy weer te sê, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied, soos dit in die hemel alreeds is, so ook op die aarde. Dan is my vraag nou, wat beteken so ook op die aarde? En nee, dit is nie een nieuwe president nie, dit is nie een nieuwe regeerder nie, wat dit is, is een verandering in ons harte. So wanneer die koninkryk in die aarde toe kom, is dit die Here Jesus wat in ons een verandering kom maak, wanneer ons om aangeneem het. Soos ons die woord van God lees, word ons al meer en meer verander. Soos ons die waarheid van die woord lees en ons dit glo, word ons al meer en meer verander. En soos ons die leens van Satan nie meer glo nie, word ons al meer en meer verander deur die Heilige Gees. En dit is wanneer die koninkryk van die Here kom op aarde. En dit is wat hy bedoel in die vers. Die vraag is misschien, wat is die wil van die Here? Die stukkie net voor dit sê, laat die wil geskied. Twee goed wat ek weet wat in die woord van God staan, wat die wil van die Here is. Die een is vir ons om dankbaar te wees. Die tweede een is dat dis nie sy wil dat enige een verlore moet gaan nie. So dit is wat God se wil is en mag God 'n verandering in elkeen van ons kom maak en mag ons al meer en meer soos Jesus wees, sodat sy koninkryk op aarde sal kom, net soos dit alreeds in die hemele is. Baie dankie. So dankie Arno. Môre is Mona saam met ons. Gesels ons oor gees.